Staan. Was dit vir jou 'n skok om weer terug te wees? Ag kyk man, om te werk sal ek sê ja, is bietjie 'n skok, maar om terug te kom nie so groot nie, want ek het altyd baie teruggekom. Ek het altyd gekom kuier en ek het baie familie hierso en so ek was altyd in verband met alles wat hier aangaan. Maar ek het nooit professioneel na skool hier gewerk nie. So vir my dis bietjie iets anders. So ek sal nie sê dis 'n skok nie, maar ek verstaan wat jy sê, maar dis 'n bietjie anders. Dis 'n bietjie anderster 'n manier om dinge om te doen wat ek moet gewoon geraak het. En vertel vir my 'n bietjie, wat is nou in die toekoms? Jy weet, jy was nou al Europa, Amerika, weer terug by die huis. Het jy al planne vir wat volgende is? Kyk, my planne nou, ek gaan in Namibië bly. Ek sê nie vir hoe lank nie. Ek vir myself, ek voel ek gaan hier vir die kom ons sê maar vir ewig wees. Ek het nog my huis in Amerika, ek het 'n huis in Kalifornië, huis in Arizona en my besighede. So gaan 4 maande spandeer ek in Amerika en 8 maande is ek hier in Namibië. So en my seuntjie gaan skool hierso. Hy is nou 13 en so hy is baie lief vir Namibië. Hy wil skool klaar maak hier. So ek gaan nou hier wees. Ek het 'n paar goedes nog in die planne wat ek op werk. Ons land, ons taal.